Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ek wonder hoe gaan dit met jou? Ek het onlangs met 'n vriendin gepraat wat ook 'n sielkundige is en sy het my opnuut weer bewus gemaak van wat die impak kan wees van hierdie tyd op ons menswees. My gebed is dus dat jy sal beleef hoe God jou kom ontmoet vandag en hoe hy sy gesig na jou toe draai. Kom ons lees saam. Eksodus 33. Toe vra Moses, kan ek maar asseblief sien hoe hy lyk? Die Here sê toe vir hom, ek doen graag iets vir iemand as ek het self besluit. Ek bederf graag mense wat ek 'n guns wil bewys. Ek sal jou wel iets van my grootheid laat sien. Ek sal dat jy my stem hoor wanneer ek my naam Here voor jou sê. Jy mag egter nie my gesig sien nie. Geen mens sal bly lewe as hy die Here se gesig moet sien nie. Kom, hier is 'n rots waarby jy kan staan. Wanneer ek met my goddelike grootheid hier verbygaan, sal ek jou tussen die rotse laat staan en jy met my hand beskerm totdat ek verby is. Wanneer ek verby is en my hand wegvat, sal jy my van agteraf kan sien. Niemand mag my egter van vooraf sien nie. Toe ek dink aan vandag se skrifgedeelte en Moses se direkte versoek aan God dat hy hom wil sien, toe dink ek aan 'n storieetjie van 'n dogtertjie na pa. Sy was baie opgewonde na 'n dag by die skool om vir haar pa alles te vertel wat sy gedoen en beleef het. Hy is sommer in die kombuis doenig en hy maak koffie en hy kyk wat hulle vir aandete kan maak terwyl hy na haar luister. Sy praat omtrent aan een. Sy vertel van haar maatjie wat nie by die skool was vandag nie en haar juffrou wat nie gehoor het toe sy uitroep nie. Sy vertel dat sy 'n ander maatjie kostelike geruil het. Sy gesels sommer deur haar hele dag met al die hoogte en die laagtepunte. Ewe skielik stop sy en sy kyk vir haar pa wat nog heeltyd om haar rond beweeg en luister. Sy sê, "Papa, luister na my." Hy glimlag en kyk vir haar en sê, "Ek is nog heeltyd hier, ek luister." Sy kyk na hom, kamma kamma vies en sê, "Maar papa, jy moet luister met jou oë." Ek dink in tye waar ons oorweldig voel of onseker is of troos verlang of eensaam is, kom ons by tye op die punt wat ons ook soos hierdie dogtertjie voel, ons wil meer van God hê en beleef. Ons wil sy volle aandag hê. Ons wil hê hy moet sy gesig na ons toe draai. Ons verstand sê vir ons dat God altyd by ons is. Ons hoor dit in elke preek en soveel kinderkerkliedjies en dit is die eerste stukkie bemoediging wat ons vanuit 'n medegelowige se mond uit hoor wanneer dit swaar gaan. Maar soos Moses hier, ons wil ons ook soms net sê, nou wil ek die Here sien. Ek wil seker wees, U gaan saam met my. Ek wil voel, U is naby. En hier, en telkens in die Bybel, reageer God soos die pappa van die dogtertjie. Ek is nog heeltyd hier. Die verskil is, dat waar die pappa besig was met ander dinge, is God reeds ten volle teenwoordig, besig om totaal aandag te skenk. Hier in Exodus, daag God nie ewe skielik op nie. Hy word nie uit 'n droomwêreld tot aandag geroep nie. Hy skrik nie wakker wanneer ons hom roep nie. Hy is reeds in gesprek met Moses. Hy is reeds daar. Hy is deeglik bewus van alles wat die Israeliete aanvang en waardeur Moses worstel. God is ook reeds hier in jou en my lewe. Maar ek dink dat hierdie skrifgedeelte ons nooi dat ons mag verlang na 'n spesifieke stilstaan tipe oomblik. So 'n tipe ontmoeting met God. En jy mag vra. Moses vra. En hier in Exodus beleef hy die ongelooflikste ontmoeting met God. As mens so sin vir sin lees, dan sien ons hoe God hom voorberei vir hierdie stilstaan oomblik saam met hom. God oorweldig hom nie net nie, hy vang hom nie ontkant nie. Hy praat met hom. Hy sê, ja, ek sal jou ontmoet. Hy verduidelik dat Moses nie vir hom nou in alle heerlikheid gaan kan sien nie. Dis te veel vir hom om nou in te neem. Dis nogal vir my iets van die hoe van die ontmoeting. Hy plaas hom tussen die rotse, veilig, beskut. En dalk is dit iets van die waar van die ontmoeting. Hy sê vir Moses, my hand sal jou beskerm tot ek verby gaan. Hy sê vir hom, jy sal my van agteraf sien. In hierdie voorbereiding is daar dus iets, ook iets van die wanneer van die ontmoeting. Ek dink dit is dalk onwaarskynlik dat God vir jou presies 'n spesifieke tyd, plek en beskrywing gaan gee van julle ontmoeting, wanneer hy jou ja antwoord op jou verlange na hom. Maar ek dink dat sou jy moeite doen om bewus te raak van tye waar jy stil genoeg kan wees om God te hoor,
sal 'n waai dalk minder aandag aflei van wat God vir jou sê. Sou jy leer op watter maniere of met watter aanslag jy makliker die heilige spasies wat God in jou lewe skep intree, sal jy dalk minder tyd mors met onbenullighede wat maak dat jy nie raak sien wat God doen nie. Sou jy weet watter plekke in jou lewe ruimte skep vir praat en luister op dieper vlakke as wat mens kan hoor en sê. Sou jy dalk weet watter rigting om in te gaan wanneer hierdie verlange jou dryf om te vra, Here, nou wil ek U sien. Sou jy onthou hoe God jou al ontmoet het? Sou jy dalk weet wat om vooruit te kyk om jou, soos jy stap in die wete dat God ja gesê het? Want God het nie pas opgedaag nie. Hy is heeltyd hier. Maar soos met Moses is hy steeds bereid om jou te help, om hom raak te sien en in te neem. Hy is bereid om soos altyd, maar ook nou in ons nood, waar ons hart roep na hom, vir ons te sê, ek is nog heeltyd hier, my kind. Maar kom ek wys jou. Kom ek laat jou voel hoe naby ek is. Kom ek laat jou beleef hoe lief ek jou het. Kom ons bid saam. Here, daar is iets in ons wat soms harder as ander kere uitroep na U en sê, ek moet U sien. Wys ons vandag dat U hier is. Laat ons voel hoe U ons vashou. Laat ons stilstaan saam met U en beleef dat U ons aanraak en dat U saam met ons gaan daagliks. Veral waar ons dikwels deesdae voel ons swerf in 'n onbekende woestyn. Dankie Here, dat U met soveel deernis en geduld ons ontmoet. Amen.